Goedemorgen, mijn naam is Johan Brits en ek is pastoor bij Focus Deel. Nou, ons is amper aan het einde van die lockdown, ons is nu op die 20 april hier. Maar ik wil jou vraag vraag, is jij blind? Want dit klinkt voor mij en het lijkt voor mij of een klomp mense blind is. Nou, ek het een sonbril aan en als ik nou die Bijbel lees met een sonbril aan, dan sukkel ek een bykie om Bijbel te kan lees. Maar ik denk dus hoe baie mense is, hulle is blind vir dit wat rondom hulle gebeur. Jy moet begin besef wat met jou gebeur en waaroor het gaan. Nou kom ek sit 'n ander bril op. Nou, hoekom is 'n mens blind? Want jy is blind as gevolg van jou lens. Nou moet ek 'n bril op sit en dis nou al 'n bril, sodat ek nou lekker makkelijk kan lees hierso. En ek dink die hartseer is baie mense in die tyd waar hulle sit, het so al blind geword of hierdie lockdown, wys dalk bietjie hulle blindheid. Nou kom ek lees van jou Johannes 6, Nou praat Jezus, en ek lees vir jou uit die boodskap Bybel uit. Nou praat Jezus, en hy het 'n wonderwerk gedoen, en jy moet verstaan, Jezus se hart is om vir mense om te gee, en hy sê die kerk moet vir arme mense ook kyk, en lief wees vir mense. Maar toe kom hulle een dag by hom, en hulle kom soek hom op, en hy praat met hulle, en dan sê hy vir hulle, moenie al julle energie verspil om gewone kos in die hande te kry nie. En het lyk my party ouens worry al oor wat oor 2, 3, 4, 5, 6 maande gaan gebeur. Hy sê, spandeer energie, maar nie al jou energie nie. Hy sê, doen liever moeite vir die kos, wat vir jy altyd aan die lewe gaan hou. Hy sê, gewone kos, eet jylle vandag en môre is jylle weer van vooraf honger. Hy sê, maar kry kos wat vir altyd gaan hou. As jylle dit eet, sal jylle nooit weer honger word nie. Die Seun van die mens sal daar die kos vir julle kan gee. Hoor nou hier. God die Vader staan self agter alles wat sy Seun doen. So Jesus het vir hulle luister, moenie net 'n bril aantrek wat ek soek nou net kos nie. Nou vra hulle vir hom, nou okay goed Here, wat moet ons doen? En nou sê Jesus vir hulle, wil julle weet wat God wil hê julle moet doen? Hy wil hê dat julle sy Seun wat hy na julle toe gestuur het, met oop arm sal aanvaar en aan julle en julle aan sy kant sal skaar. So luister, God wil hê jy moet kant kies. Dan vra ek weer vir jou, is jy blind? Is jy blind en nie te besef jy moet Jesus se kant kies? Weet jy wat is die moeilikheid? Ek het peanut butter hier. Ek hou van peanut butter. Maar weet wat is die moeilikheid van peanut butter? Die blikkie bly nie vol nie. So ek kan die heel tyd net wil eet peanut butter, ek word weer honger. Maar ek wil jou vra, wil jy nie 'n bietjie Jesus raak sien? Wil jy nie na Jesus soek nie? Dieselfde energie wat jy so spandeer om agter kos aan te jaag. Wil jy nie daai energie gebruik om Jesus raak te sien? Hierdie tyd, gebruik hierdie tyd om Jesus raak te sien. Gebruik energie om bietjie Bybel te lees. Gebruik energie om God se woord te kyk. Nou hoor ek, mense sê, ach ja nie, ek ken al die Bybel, dis net Bybel voor en Bybel achter. Maar luister, gewone kos gaan een dag ophou, maar jou gees gaan nooit ophou nie. Jy moet by Christus wees. En dan vraag ek jou, kies bietjie die kant van die Here. Moet nie blind wees nie. Moet nie blind wees waar rondom jou gebeur nie. Kies Christus se kant. Nou ek glo in Jesus Christus, die Seun van die lewende God. Dankie dat die Here jou laat sien. En weet jy wat vir my wonderlik is, kan ek net dit bysê, is dat ek het soveel getuienis, en man, mense wat in Jesus glo, die oomblik as hy kos klaar is, sal God vir hom voorsien. God sal jou kant kies, as jy die kant van die Here kies, hy sal jou kant kies. Dankie dat jy die Here lief het, en dankie vir mense wat so getrou is, wat so na God soek, en so op die Here vertrou. Jesus is koning.